Goed, hier is ons nou bezig. Ik heb met ons derde demonstratie in hierdie reeks. Soos hier kan jij nou zien, het ek die gietvorms wat ik gemaakt heb. En dit is, ik heb hem glad niet gesmeer, ik heb dit niet nodig om dit te smeren. Maar ik mooi opgooi in mijn hand. Om hulle prachtig uit. En daar kan je dan nou zien is dan nou die die gesiggetjies wat ek dan nou gemaakt het nog. Dus die groter enetjie en daar is die kleiner enetjie. So daar is kyk of daar so 'n lugblaasiekie in die oogiekie, maar dit maak nie saak nie, want dit gaan nou weer gebruik word. So ek sal hulle nou een kant sit en dan het ons die balletjies. Kom ons kyk hoe ons balletjies gekom. Net oopmaak, kyk pop. Daar is hulle prachtig. En dan gaan we nou hierdie gebruik vir, as ek bijvoorbeeld op een baie groot pot kan, is het gebruik vir druiwekorrels, wat jy wil hê, dit moet kwaai uitstaan. So net nou kan jy dit sien. En ons kan dit rondmaak, as hier en daar, daar is een lugblaasiekie in. En, maar dit is nou regtig nie die ergste daarvan nie, so ek het nou al 3 halves, en dit is nou wat ik kan gebruik vir dit wat basis dan nou oorblij. Hulle moet nou nog staan, hulle is baie boreus op hierdie oomblik. Goed, maar kom ons gee nou ons aandag aan hierdie pot. So, jy kan nou sien, hy gee effens 'n witterige skynsel, en dit is maar basis meer van, as gevolg van die gom. Nou, al wat ek dan nou doen, is om nou net hierdie af te haal, nie my plastiek daar van saamvat. Ik draai hem om, haal ek my blik uit. Kom, sit hom nou neer. Dan vat ek gewoonlik, want dit is vir my die makkelijkste, en dis hoekom ek sê 2 la plastiek is die beste. Ek hou hom dan onder vas, en dan is het maar net 'n bietjie skit, om hom uit te kry, dat ek niet al my punte by mekaar kry. So dat die glas binnenkant kan uitkom. Kom eens kijken, als ons alles so vat, hier is het die stijlerig, hè? Sonder om die pot te breken, is met mag geduld aan die dag leed. Kom ek al die handskoene af in die eerste plek, want dit is wat een oud half om en dom laat voel. So, ek sal hem nou wel so vat. Leg die plikkies. Daai keer kom het makkelijk uit, maar daai keer kom het niet zo makkelijk uit. Nou, voel ek hom nou. Dan kom die glas. En jy kan breekasies hê. Dit moet jy ook in gedagte hê. Dis nie altyd dat hulle almal baie vas los gaan kom. Hierdie een sukkel nou 'n bietjie, maar ek sal hom uitkry. Geduld gebruik met hom. Ek dink wat ek nodig het is om net so 'n bietjie met 'n mesie, so met die paletmesie vat. Sien waar is dit wat hy nou so kwaai vassit. Net so 'n bietjie wegdruk. Dit het al met 'n vorige pot ook gebeur, net 'n effentjie. Gelukkig die mesietjie is baie slap. Dus nu 2 plastic in, net om te skiet. Om so die lugge stik. Die saak is dan nou so bietjie duitjies aan die kante in nou inkom met dit. So net so bietjie lugge stik. Draai. Nou, daar is hy. Daar is ons glas uit. En soos jy sien, dit is die type glas wat ek gebruik. En dan haal ek hier die plastiek uit. En dit is hoe die pot dan nou ook binnenkant lyk. En daar kan jy nou binnenkant sien, dit is nou 'n redelike blink wat hy daar gee.
mooi glad wat hy afgewerk het. En wat ek nou op hierdie stadium doen, is dan nou om 'n skerp punt messie te vat. Ek kom nou so draai en dan my gaatjie dan nou in, dat ek net draai dat ons die materiaal stikkend maak. Draai hom maar net, jy kan 'n skroef ook gebruik vir dit. Maar ek vind dat die werk nogal baie lekker. Hy is nou redelik dik. So maak my gaatjie nou 'n bietjie groter. Uitkrap. En daar kan jy sien dit begin in die binnekant. Begin hy nou al sy gaatjie te maak. Dis waar ek dan nou ook hierdie vuiltjie gebruik. Soos jy kan sien, nou vuile kom maar net in die binnekant 'n bietjie rond. Krap hom 'n bietjie daar. Ek wil die lap nou deurgedruk hê, so ons druk hom van drie kant af deur. En daar so sit ons gaatjie. Baie mooi. Goed. Hy is so hard hierdie pot dat ek voel amper dit. Ek amper nie is nodig om aan die binnekant dit te verf nie, maar 'n ou wil nie graag hê soos jy sien, daar is nie baie mooi wat hy nou daar lyk nie. Goed, ons sit plaas nou hom nou net een kant. Hier is my bakkie en nou hier gaan ek nou die gom gebruik. En hier is my sement. So. Ons het gister 2 was 'n bietjie meer geveel, maar ek gee nie om hom nou, want ek wil graag nou nog van die balletjies wil ek maak. So ek sit nou 2 hoeveelhede van dit daar van die sement in, dan het ek my gom. Hy is nou redelik vas. Hande is maar bietjie koud en stram. Goed. Ons het net so 'n eetlepel met sement, ag met gom wat ek dan nou insit. Die koue lyn. So jy nou uitsoek dit in hier daar. Ons het net 'n eetlepel wat vol wat ek nou hier in het. So daar kan jy nou sien is my gom in. En ons nou begin nie. In die stadium voel ek is met die handskoene. Onthou net, ek het dit nou vergeet om in die ander video's dit te noem, maar sodra jy klaar het, was onmiddellik jou toebehore, want die sement word hard daaraan en jy wil nie hê dit moet 'n probleem vir jou vorentoe veroorsaak nie. So ek sny hom nou maar bietjie in. Is nou soos as jy 'n skondeeg sou maak met die botter, né? En druk ek hom maar net aan die kant met my dit deur weg. En iemand het my gevra vir wat is die formule, die verhouding. Jy moet hom maar kyk. Ek soos ek sê, ek meer dit glad nie af nie. Ek kyk hom maar met die oog. Sit maar net bietjie in tot jy sien dit is dit lyk vir jou reg. En ek dink wat ons kan doen is om vandag dalk te kyk ook na die dunner, maar ek dink ons doen hom op 'n ander stadium. So ek werk nou net my gom deur. Vat ek nou my lang steellepel, so wat ek nou vir dit gebruik, en dit maak het vir my makliker. Ek verkies om maar die stainless steel bakkies te gebruik, soos ek sê, ek werk in my kombuis. As ek dink, as ek die groter pot, en dit sal ek liever in die somer doen, wat ek buiten kan, dan kan gaan werk, waar dit nie so koud en nat is, nie. Dan sal ek die buitenkant op my stoep gaan werk met dit. So dit lyk of die gom nou deurgemeng is. En dan hier is die hoeveelheid water. So ek nou gooi hom net in 'n dammetjie en ek begin hom te meng. Weer te meng. Hy word baie baie gou styf, veral omdat hy nat is. Gooi nog in. Soos ek sê, hier maak dit nou nie saak nie as hy nou 'n bietjie slap is, want ek gaan wil hom aan ver. Dis maar net hier roer en hier roer. Die geluid wat jy in die agterkant hoor is in die kombuis besig en ek het my stoompot af met lekker skaapskenkels vir vanaand. Ek het nie nodig om so vroeg aan te sit nie, maar ek eet nou, dit is nou vir my middagete. En dan ook genoeg vir vanaand.
So, jy kan nou sien, daar is daar nog klonte, moet hom maar uitlig, en sien dat jy al die klonte uit het, en net deurwerk aan die kant. Party mense gebruik 'n klein klitsertjie, om te klits, maar dan het jy baie ligblaasies wat jy inwerk. Jy werk lig in jou mengsel in. As ek hier en daar om die komsa, dit maak jy regtig saak nie. Nou in hierdie stadium, hier kan jy nou, as jy 'n tekstuur wil hê, kan jy semels insit. Jy kan vermiculite kan jy gebruik om ook om dit in te sit. Vermiculite is maar net in dit som om te rek. En as jy 'n verander verhouding met die sand wil doen, dan gebruik daar spoelit onmiddellik. Wat ek maar my lepel en ek doen dit in my melkbekertjie in. En nou is ek gereed vir dit. So ek gaan nou met die stoel nader kom, so dat ek kan sit. Jou rug gaan dit nie hou nie. Goed. Die kwas hang af van die grootte van die pot. Hierdie is nou 'n kleiner pot. En dit is nou die kwassie wat ek basis gebruik vir dit. En dan begin ek om maar weer eens van onder af op te verf na boontoe. En dan moet hy nou maar weer staan, want van hier af gaan hy nou staan. Jy kan hom toemaak met 'n plastiek wat hy kan sit. En dan stadig, dat hy stadig droog word. Dit is belangrik dat hy stadig droog word. En daar in die gleuwe, gewoonte gebruik ek 'n kleiner kwassie ook, maar ek gaan jou wys wat ek doen verkieslik in die binnenkant, want ek hou daarvan om hom te versterk, veral waar ek weet die grond gaan bykom. So hierdie ene is nou baie dikker, hy is nie swaar nie, is glad nie 'n swaar pot nie. En hy daar op so inverf, ook van onderaf op, begin ek weer in die binnenkant onder op. Goed, wat ek nou hier doen, soos jy kan sien is daar, is nou 'n gleuf in die binnenkant. Ek vat ekstra van die cement en aan die onderkant, drip ek om in. Met ander woorde wat ek doen, en soos wat jy nou daar kan sien, ek vul hom op, sodat hy, vooral waar ek weet wat jou grond ingaan, want as 'n mens vorentoe jou pot wil, jou blom wil herverplant, dan is dit nou nie vir jou 'n bietjie 'n probleem. Want dan sit die grond ook nou daar in, en as daar nou ook 'n siekte is wat in jou grond beland het, 'n bakterie of iets wat jy van ontslaan wil raak, dan is dit bietjie moeilik om dit dan nou uit te kry. So sien ek wat ek kom daar. Daar so kom op, draai die pot, en dis nou aan die voorkant, ook jy kan dan even nou sien wat ek daar doen. Gaan nou een beetje oor, oh nee, jy wil hem al daar uitdoen, maar ek wil daai gleef, soos jy kan sien, daai gleef is redelijk diep aan die binnenkant, so ek wil dit nou opvul, druk maar net met my kwas daarin, vir die volgende een, en ek druk om ook daarin, en dan verf ek maar net weer op. Jy kan sien, hy word dikker. Jy sal van tyd tot tyd weer een bietjie water moet bysit, as hy te dik is. Dit hang alles af, hoe jy basis jou pot dan ook dan daar wil hee, so wil. Of jy hom baie glad wil hee, nou hierdie een het ek nou, ek wil glad nie een struktuur of een tekstuur nie, een structuur nie, skies, ek wil nie een tekstuur hee vir hierdie pot nie. Ek wil hom nou so, jy kan met dit speel. En as jy dan daai kant so, van onder af, op, boontoe, wat ek daar ver. En dit is, my mensel is een bietjie dik, so, maar soos ek sê, ek wil hom so dik nie. Ek kan baie dinner maak as dit. En ek had dit nie vir die vinkies, jy kan dit afsny,
met de slaap. Daar vind ik daar. Dat is het. Dit nou af dan. En, goed. Ek het hom nou, daar gaan nou nie vreeslik baie van het oorblij nie. Nou vat ek met my cement af. En jy sien daar is nou nog een bietjie cement wat in die onderkant oorblij. En dan skep ek maar net extra. En dan in die glewe. Sit ek het maak op om dan nou so. Bring hom nie ver op nie. Bring hom net tot waar ek wil hee toe. Hy moet opgevul wees. En het verf om met die kwas gelijk. En dan kyk dat hy maar goed in die gleefjes ingaan, dat hy nie een opening maak, want jy wil nie hierdie grond moet tussen in oorgaan. En hy daar nog een beetje in sien. En dan moet hy nou vir die volgende paar dae, soos ek sê, dit kan tot 12 dae kan dit vat, om hierdie, voordat hy eerst droog is, afhangende van die die voeggehalte ook in die lucht. Oh, moet nog een bietjie inkom, het ek om toe maak. Goed, daar is nou een bietjie oor. Ek wil nie nou nog aan die kant smeer nie. Misschien, ek sal nie op die as jy daar kyk, sien so van die kant, het hy nou wel die tekstuur, wat ek van hou. En die binnenkant ook. Nou, ek het een theelepel wat ek gebuig het. En ek vind dit makkeliker om dan dit te skep, dit in die binnenkant te gooi. Maar die kant, ek sit hom maar aan die kant, want ek moet my kwassie uit dan, want dit veroorsaak nou vir my een bietjie van een probleem. Dadelik gaan dit water toe. Goed, nou, soos jy nou kan sien, is ek nou bezig om hierdie cement wat ek het, in die binnenkant in te skep. Ek gaan nou weer een bietjie oor die gaatjie, maar dit maak die saak. En dan is dit nou basis, soos wat hulle sê, om te pleister. Ek gaan nou een bietjie ongelijk, van die groter lepel. En dit is waar hierdie lekker milkshake lepel, werk baie lekker. Vir dit, dan skep ek nou maar net op wat oor, so die koppies die vol, of veel die koppies vol, so net wat ek hier in is, is net genoeg vir die doel wat ek hier wil gebruik. En al wat ek doen, is maar net met hierdie lepel, krap ek het nou bietjie gelijk, omdat ek my bodem dikker wil hee, terug water toe, en dan vat ek hierdie lepelkie, en ek vat hom maar in die binnen van die, van daar af, so die smeer hom maar net een bietjie gelijk, dan die kwas. Gaat ek om van die middel af op. As ek om nou veel een bietjie meer egalig en gelijk van die kant kan geen, ek maak die gleefies en die gaatjies wat nog daar gevorm het, maak ek dan nou toe. En dan gebruik ek nou weer my is een vuiltje, een baie fijn vuiltje. Ek voel waar is die gaatje, en ek draai hom net een bietjie daarin, maak hom rond. Kijk maar net wat hy skoon is. En dan vat ek maak ek maar net een bietjie oop daar. So, en daar is hy nou gereed, dit is nou gereed, en dan moet hierdie pot nou staan, totdat dit heeltemaal droog is, om dit te kan ver. En dit is wat ons tot dusver gedoen het, en ek hoop jy gaan dit baie geniet, want ek geniet dit geweldig baie. En soos ek sê, ek gaan nog mens dit van geweldige satisfaksie uit, en nou, as hy nou gereed is, kan ons dit dan nou ook verf.